Hartlik goeienaand almal. Dit is heerlik en 'n groot voorreg om weer eens saam met julle te kan bid vanaand. Ons wil graag intree vir almal wat gebed nodig het, wat die Here dringend nodig het. En hierdie is 'n platform waar ons almal saam kan bid. Ons bid saam. Ons is 'n amie wat die Here opgelig het en daar gestel het om lekker saam te bid en mekaar in gebed te dra. Nou ja, ons is baie bevoorreg om vir Pastor Henry saam met ons te hê vanaand weer. En ons is bly die Here het hom deurgedra. Hy's al baie beter, maar hy word nog steeds bietjie moegerig. Maar ons is dankbaar dat ons kan saam bid en saam hier kan wees. Baie groot voorreg om saam met julle te wees. En ek wil hê jy moet gou al jou familie en vriende nooi. Verskoon as my stem nog so bietjie hees klink. En ek het net so 'n dankbare hart dat die Here my deurgedra het. En ek sê vir die Here baie baie dankie en vir almal wat so getrou vir my gebid het en steeds bid. Amen. Moet asseblief nie ophou om vir jou pastoor te bid nie. Bid vir my en my gesin. Ons het die Here baie baie nodig. Ek het net gelei gevoel Teresa om saam te bid. Yes. Want ons gaan die Here vertrou vir groot dinge vanaand. Amen. Amen. Die duiwel is 'n leenaar. Yes. En ons gaan die Here vertrou dat hy ons mense baie ryklik seën. So share gou asseblief met al jou familie en vriende. Kom ons gee net kans dat meer mense kan opkom. Ja, Teresa, dit was 'n uitdagende week. Hierdie is nie 'n grap nie. Nee, glad nie. En die skrif wat ons leer oor die vyand het gekom, die duivel het gekom om te steel, te slag en te verwoes. Ja. Sien ons absoluut nou en nie net in ons eie midde nie, maar oor die hele wêreld. Daar is soveel verwoesting. Ja. Slagting wat plaasvind, steel wat plaasvind. En ons het die autoriteit om dit te stop in die naam van Jesus Christus. En ons moet staan en op die woord van die Here vertrou soos nog nooit. Dit is uitdagend. Dit is nie maklik nie. Maar die Here het vir ons die autoriteit gegee om wel te kan staan en hom te kan teëstaan. Maar ek het aan julle gegee. Ja. Mag gegee om op slange en skerpioene te trap en te heers. Amen. Oor die mag van die vyand, die krag van die vyand. So, dit is ons sin en dit is wat ons doen wanneer ons saam met julle, saam met elkeen van julle stem. Ja. Wanneer ons in gebed is, wanneer ons ernstig die Here vertrou. Ja. Vir daai deurbraak, ons staan absoluut die vyand teë wat wil slag en verwoes. Ja, en dan moet ons net onthou wat het Jesus gesê. Hy het gesê ek het gekom dat julle kan lewe. Yes. En in oorvloed lewe. Amen. En ons wil nie te veel oor die duiwel praat nie. Hy's 'n leenaar. Yes. Hy's onder ons voete. Hy's verslaan deur die kosbare bloed van Jesus. Amen. Amen. Maar ons doen iets reg. Hy's baie kwaad. Ja. Ja. En ons gee Jesus al die eer dat hy ons deurgedra het. Share gou asseblief, druk die share knoppie. Meer mense moet hoor. Ons vertrou die Here vanaand vir baie wonders en tekens. Yes, amen. Moet nog nie jou gebedsversoek stuur nie. Ons gaan jou nou-nou geleentheid gee want dan bid ons saam. OK, dan gaan ons saamstem. En waar twee of meer kan saamstem oor enige saak, dit sal hulle ontvang. Ja, jy weet Teresa, ek dink aan daai skrif wat sê 1 jaag 1000. Ja. Maar 2 jaag 10,000. Wow. Dis awesome. Dis kragtig. So vanaand jaag ons duisende. Yes, amen. Halleluja. Ooh, nou daar's 'n gebed op my en Teresa se hart. Ons harte vir al ons kosbare mense en vriende. Ja. En daar's eintlik 2, maar kom ek deel dit net gou met jou en dit is dat nie een skapie van Word and Spirit
sal sterf as gevolg van COVID nie. Yes, amen. Yes. Nie een nie. En ek kan jou nie hoor nie, maar comment asseblief. Hou ons hande omhoog. Kom, kan jy amen sê, nie een skapie van Word and Spirit ja. Moet omkom as gevolg van COVID. Not one person in Jesus must die. Not one. Yes. Because of COVID. Yes. We are trusting God for the abundant life. We are trusting God for complete healing. Yes, amen. We are trusting God for health. And we will continue to pray and to seek the face of God. Yes, amen. Like never before. Hallelujah. I thank you, Holy Spirit, for your precious anointing. Yes. Not one person yeah. will die. Come yes. on, come in agreement with us. Nie eenie. Not one person. En so het ek die hele week, terwijl ek in die bed leg, bid, gesê, Here, laat daar nie een van ons skapies sterf as gevolg van hierdie vieslike yes, virus. In die naam van Jesus. En dan is daar nog een gebed, jy moet nou mooi kennis neem. Ek en Teresa bid al die hele week vir al ons mense en vriende, dat al ons mense net sterker ander kant sal uitkom. Amen. Kom aan, sê dit saam met my. Ek kom net sterker ander kant hier uit. Ons gaan net sterker hierdeur kom in Jesus naam. Ons brei bietjie uit daarop. Die Here gaan ons help. Ons gaan sterker die ander kant yes. uitkom. Ons word net alu sterker en fisies, absoluut fisies wat die Here ons sterker maak. Ja. We are standing our ground in the spirit being yes. stronger. Getting closer to the Lord, hallelujah. Hearing His voice even better, recognize His love even yes. more in our lives. We are just getting stronger hallelujah. in the name of Jesus Christ. So waar die duivel gedink het, hy wil net een hou in kry, yeah. en hy het ook. Ek voel om vir iemand te sê, jy voel dat jy is plat geslaan. Maar jy gaan nie bly lê nie, jy staan op. Amen, amen. Jy weet, dit is soos in 'n boks geveg. Jy kan al 'n paar houe kry of selfs plat geslaan word. Maar weet jy wat? Jesus het klaar die geveg gewen. Halleluja! Amen. Yes, yes. Come on, thank we are more Jesus. Than conquerors. Yes. Woo! We are on the winning side. Yes, always. Jesus is the great conqueror. Ja, halleluja. Halleluja, you are a winner. Yes. Ons gaan net sterker ander kant uitkom. Asseblief, help my comment, ja. help my share. Ja. Dankie vir allemaal wat deelneem. Druk die like knoppie. Ja. Kom aan, druk die hartjie. Stem saam met ons. Jy het 'n groter getuienis wat jy kan vertel vir mense rondom jou. Die Here het my deurgedra. Ja, daar was uitdagings in my lewe. Ja, daar's dinge wat gebeur, ja. maar die Here het my deurgedra. Die Here het my die krag gegee. Dis net met die hulp van die Heilige Gees Halleluja. Wat ons kan staande bly. Halleluja. Ons het dit nog nooit gedink ons is oulik in onsself nie of sterk genoeg of ek weet genoeg in onsself nie. Ja. Dis slegs die Heilige Gees wat ons deurdra en sterker laat staan. Yes. In Jesus naam, sodat jy 'n getuie kan wees. Van al wat ook al in jou lewe plaasgevind het. Mm. Ja, die Here het my genees van COVID. Ja, die Here het my finansiële omstandighede verander. Allerhande goedjies, klein of groot, dit het nog nooit saak gemaak ja. nie. Dit maak jou sterker, want jy weet die Here het dit vir jou gedoen. En daarom kan ek het deel met ander. En dan gaan die gerug gaan. Mm. En het word sterker en mense word opgebou. Mense se geloof word gebou. En hulle sien en hulle hoor, maar God is goed. Yes, God is a good God. Yes, He's yes. only good. Amen. He's still on the throne. Amen. He's still in control. Yes, yes. The devil is a liar. Amen. Hallelujah. Verklaar saam met my, sê geen duivel in hel. Geen duivel in hel. Kan stop. Kan stop. Wat God in my lewe gaan doen nie. Wat
wat God in mijn leven gaan doen nie. Oeh, excuus. Kom aan, geen demoon in die hel. Geen demoon in die hel. Kan keer. Kan keer. Kan stop. Kan stop. Wat God voor mij beplan nie. Wat God voor mij beplan nie. In Jezus naam. In Jezus naam. Halleluja. Ik wil net voor een oomblik so een beetje deursigtig wees. Je weet, ons het nog nooit so iets beleef nie. En ik weet, is niet net ons nie als andere pastoren, kerken, mensen wat ook dier hierdie goed gaan. Maar als ik denk hoeveel van ons mensen net in die laatste 2 weke ziek geworden, wel prijs die Heere, die meeste is al klaar weer gezond. En ons gaan vanavond vir elkeen bij die naam bid. Yes. Maar dat was maar soos 'n storm. Ja. Yeah. En daarom verklaar ons dat ons deur hierdie storm gaan kom en dat ons net sterker ander kant gaan uitkom. Amen. En ek wil al ons mense aanmoedig, asseblief, moet nooit vrees wek nie. Spreek lewe, spreek die woord, kom aan, praat genesing. Amen. Amen. Kom ons kies om positief te wees ten alle tye, selfs in die storm. Ja. Amen. Ons gaan sterker aan de kant uitkom. Word en spirit word net sterker dier die helpe genade yes, van Heer. Amen. Na al die vlakke toe, na al die kante toe, in Jesus naam. Ek bid dat die Heer ons sien, dat hierdie maand een rekord maand sal wees, en allemaal sê, amen, op alle gebieden. Ja, ja. Waar die duivel wil steel, waar hy wil slag, ons bestraf sy werke. Yes, in die naam van Jesus Christus. Halleluja. Je weet, Teresa, ek is so bewus van die teenwoordigheid van die Heer. Van die salving van die Heilige Geest. Yes. Thank you, Lord. En ek het regtig nog baie rus nodig. Maar ek het net gevoel, ek wil my mense bedien en ons gaan saamstem vir al ons kostbare mense en vriende. You're so welcome, all our precious friends. People from all over this nation, all around the world. Let me know from where you are watching. Hallelujah. Thank you so much for participating. Yes. Thank you so much for being part of what God is doing. Amen. Amen. Right now. Yes. Kom ons lees 'n besonderse skrif wat die Here met ons gedeel het vanmiddag. Kom ons sien ons mense met dit asseblief. Dis Jesaja 43 vers 2. As jy deur die water gaan, is ek by jou. En deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal dit jou nie skroei nie. En die vlam sal jou nie brand nie. Wow. Wat 'n belofte van die Here af. Yes. En dis wat baie van u nou beleef. Baie van ons beleef het, as jy deur die water gaan, deur die vuur gaan, met ander woorde deur uitdagende tye, ja. Probleme, siekte, COVID, ja. Spanning. Die Here sê, ek is met jou, jy sal nie brand nie en jy sal nie verdrink nie. Ja, halleluja. Halleluja, vanavond wil ek profeteer oor jou. Ek hoop jy kan my mooi hoor. Probeer my beste, luister mooi. Jy gaan deur hierdie storm met die hulp van die Here. Amen. Word en spirit, ons gaan net deur met die hulp van die Here en almal sê amen. Amen. Not one is going under. Yes. We are going amen. Over. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Not one will drown. Not one will be burned. Come on. God says I am with you. Yes. Even in the fire. Yeah. Even in the water. Come on, somebody. Yes. Hallelujah. Dit beteken ook dat dit nie altyd maklik is nie. Ja. Yeah. Daar is dinge wat gebeur. Daar is goedjies wat 'n ou nie oor beheer het nie. Ja. Yeah. En wat gebeur in ons lewens. Uitdagings. Maar God sê, hy's met ons. Die Heilige Gees is altyd met ons om Halleluja. Kracht en voorsiening te gee waar ons dit die nodigste het. Wanneer ons swak is, is hy sterk en hy help ons. Hy laat ons net nooit alleen nie. Ja.
Ek dink so aan Daniel se vriende wat in die vuur oond gegooi was. Die Bybel sê hulle het nie eers na rook geruik nie. Ja. Halleluja. Ja, dis awesome. Die Here was saam met hulle binne in die vuur oond. Ja. Lees dit net weer asseblief. As jy deur die water gaan, is ek by jou. En deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie. En die vlam sal jou nie brand nie. En almal sê, amen, hoor jy? Ons deel hierdie kragtige belofte met jou. Hou moed, staan vas. Come on, let's continue to serve the Lord. Yes, amen. Let's continue to seek His face. Let's continue to believe. Hallelujah. Amen. Don't lose your faith. Keep your faith. Yes. Amen. Amen. Have faith in the living God. Yeah. He's a good God. Yes. Amen. In spite of difficulties, in spite of problems, in spite of circumstances, die Here is met ons. Amen. Yes. Amen. Amen. Nêrens sê die Bybel, jy sal nie met probleme te doen nie. Ja. Die Bybel sê, juist, wanneer jy met die riviere, of die vure. Deurgaan, ja. Wanneer jy met dit te doen het, ek is by jou. Yes. Gaan nie verdrink nie. Vuur gaan jy nie doodbrand nie. Ek is by jou en ek is met jou. Halleluja. Amen. So ons wil al ons kostbare mense bemoedig. Jy weet, hierdie week, het ek so in die bed gelê, maar dan bid ek vir my mense. Teresa saam met my. En ons vertrou die Here vir jou wonderwerk. Yes. Kom aan, terwyl ons jou seën, seën ons ook. Mm. Wees deel van hierdie magtige army. Share gou met jou familie en vriende. Hulle moet deel in hierdie kragtige aande. Ja. Dis oomblikke wat baie kragtig is, wat die Here beplan het, ja. Bepaal het om saam te stem. Mm. En ons eer hom daarvoor. So share gerus met al julle vriende en familie. Dis baie, baie noodsaaklik. Halleluja. So, Teresa, ons gaan net sterker die ander kant uitkom. Yes, halleluja. Jy weet al die vitamines wat hy ou inneem gedurende hierdie tyd. Want dis maar wat die dokters vir 'n ou voorskryf. Ek meen jou liggaam kan net baat daarby. So, ek het nou al gedink, kyk, wanneer ons hier deurkom, is ons so sterk soos beeste. Wanneer ons aan die ander kant gaan uitkom. Ja. So, maar ons bid dat dit met elkeen, met julle ook so sal wees. Jy gaan net sterker staan en jy gaan net, jou geloof gebou word. Hmm. Jou geloof word net gebou en die Here kry al die eer. Ja. So, maak gereed vir 'n groot getuienis. Die Here vat jou deur hierdie storm, deur die vuur, deur die riviere. Hy beskerm jou, hy beskerm ons, hy bewaar ons. En bid saam met my, dat daar nie een skaapie sal sterf as gevolg van COVID nie. Yes. Dis maar net my hart vir my mense. Amen. So is dit ook my hart dat nie een skaapie verlore sal gaan nie. Ja. Amen. Is jy gereed om te bid, want ons wil saamstem. Nou, stuur nou jou gebedsversoeke kort, by die naam, want ons vir mense by die naam bid, Teresa, kort en kragtig. Amen. En nou stem ons saam, en ek vra dat almal nou saamstem, dis nou tyd om te bid. Let's go, ons wag vir jou. Halleluja. Prys die Here, dankie Vader. Yes. Dankie Here, U is so getrou. Dankie Here, U is so wonderlik. Halleluja. Nooi gou jou familie en vriende, hulle kan inskakel nog. OK, gee vir ons jou gebedsversoeke, ons bid vir mense by die naam. Ons bid steeds vir Henny, vir volkome genesing. Ja, in die naam van Jesus Christus. Kort en kragtig asseblief. Ons bid vir Jan Wilkins. Mm. Vir volmaakte geneesing. Amen. Ons bid vir Stephanie in Jesus naam. Ons bid vir Jimmy. OK, hou dit kort en kragtig asseblief. In die naam van Jesus Dankie, Christus. Ja.
Dankie Heer, ons bid vir. Let's go. Jakanda en ID in die naam van Jesus, seën ons julle liggame, wees gesond in Jesus naam. Amen. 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 Anton, ons bid vir Anton in die naam van Jesus, vir Cassie. Ons bid vir Cassie dat hulle gesond sal word in die naam van Jesus. Vir Hertjie in Jesus naam. Amen. Sakkie wat deur 'n spinnekop gebyt is. Ja. Ons bid vir jou Sakkie dat jy gesond sal wees in Jesus naam. Piet en Tanya, Armand hulle in Jesus naam. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. Halleluja. Ons bid vir Armand Wilken vir nuwe werk. Ons stem saam in die naam van Jesus. Ons bid vir Karel, wees gesond. Halleluja. Kom ons bid kort en kragtig vir mense by die naam. Yes. As jy die gebedsversoek stuur, moet jy dit kort hou. Hulle gaan vreeslik vinnig. Letitia en Erns in die naam van Jesus, ons bid vir julle. Dankie Here. Gesondheid is julle deel in Jesus naam. Amen. Halleluja. Amen. Ons bid vir Leandri Wilken, sy wees gesond in die naam van Jesus. Ons bid vir Neil Skeepers, wees gesond in die naam van Jesus wat ook opgeneem is in die hospitaal. Stephanie, het die ander persoon se naam gemis in Jesus naam. Ons bid vir julle vir gesondheid. Dankie Here. Dankie Here Jesus. Dankie Vader. Petro, Nikki en Zelda in Jesus naam. Gesondheid is julle deel. Amen. Dankie Vader. Baie dankie in Jesus naam. Thank you Lord. Halleluja. Stuur vir ons name. Ons bid vir mense by die name in Jesus naam wees gesond. Bertie en Tini in Jesus naam vir finansiële deurbraak. Ons bid vir julle in Jesus naam. Dankie Here. Thank you Lord. Dankie Vader. Die Goedsee gesin. Ons bid vir julle in Jesus naam. Amen. Jy wat 'n kopbesering het, ons bid vir jou dat daai kop 100% gesond sal word. Halleluja. In die naam van Jesus Christus. Armand, ons bid vir jou in Jesus naam. Gesond is jy. In Jesus naam. Dankie Here. Dankie. Ons bid vir Eddie en Jolani in Jesus naam. Gesond is julle. Dankie Here, ons tree in vir huwelike. In die naam van Jesus, dat jy sal ingryp in huwelike in Jesus naam. Halleluja, dankie Here. Willem Kreer, ons bid vir jou in Jesus naam, dat jy gesond sal wees. Amen. Annelie Cornelius, in Jesus naam. Johanna Bekes. In die naam van Jesus, bid dankie, ons gesondheid. Dankie Here. Dankie Here. Ons spreek lewe oor al ons mense. Dankie Vader. In Jesus naam. Louis Potgieter, ons seën julle. Wees gesond in die naam van Jesus Christus. Prys die Here. Dankie Here. Halleluja. Dankie Vader. Magda Roberts, ons seën jou in Jesus naam vir gesondheid. Dankie, dankie Here. Amen. As ons klaar gebid het vir 'n geval, stuur vir ons ander deur. As ons jou dalk gemis het, stuur dit weer deur. Kom almal stem saam in Jesus naam. Dankie yes, Here. Yes, ons vertrou U. Halleluja. Yes, Hertjie, wees gesond. Amanda, wees gesond in die naam van Jesus. Ja. Dankie Here. Het ons almal wat COVID het in ons gemeente in Jesus wonderlike naam. Magda Roberts, ons spreek genesing uit oor jou. Amen. In Jesus naam en mag jy sommer vinnig gesond word. Ons bid vir mense wat nou in die hospitaal is. Ja. In die naam. Ons bestraf hierdie koors. Yes. Hierdie griep simptome, hierdie COVID gaan uit in die naam van Jesus Christus. Kan ek net met jou weer iets deel? Ek het dit gepost. Baie mense sê, pastoor, bid vir my, ek het 'n deurbraak nodig. Luister nou baie mooi, hier's 'n woord van wysheid vir jou. Begin jy om te saai. Begin jy om te gee. Nie net finansieel nie, maar jou tyd, jou gebede, jou liefde. Begin jy om te bid vir ander. Begin jy om te gee vir mense. En kyk wat doen die Here in jou lewe. Amen. Want wat jy saai, dit sal jy ook maai. Yes, yes. Give and it shall be given to you. Whatever you sow, you will reap. Yes.
En mag daar so kultuur gekweek word van gebed en omgee en liefde. Amen. Ons bid vir jou Alida, ons bid vir Rudy, ons seën julle. Ja. Goeie gesondheid in Jesus naam. Dankie Heer, ons vertrou U. Ja. Vir volkome genesing. Yes. En dat al ons mense vinnig sterk sal word. Amen. En dat daar geen vrees by julle sal wees nie. Ja. Geen vrees in die naam van Jesus. Ons staan sterk, ons vertrou die Here, ons is gefokus op Jesus. Amen. Geen vrees naby ons. Ons gaan net deur hierdie ding nou. Yes. Ons word net sterker. Amen. Kom aan. Kom ons wees in 'n eenheid. Yes. Sê net weer saam met my, ek word net sterker. Ek word net sterker. In Jesus naam. In Jesus naam. Prys die Here. Halleluja. Halleluja. Jy weet dit wat die duivel bedoel het om jou kwaad aan te doen. Maar God het draai in 'n getuienis. Ja, halleluja. Tot eer van die Here. Amen. Whatever the devil meant to harm you, may God turn it around into a great testimony. Yes. Come on, for the glory of God. Halleluja. Breakthrough. Amen. Miracle signs and wonders. Yes. Thank you, Lord. In the name of the Lord Jesus Christ. Yes. Halleluja. Jy kan enige gebedsversoek vir ons stuur. Ons bid vir jou saam. Mm. Saam met jou by die naam. Yes. Okay. Enige een. Dankie Here. Dankie Here. Ek word net sterker. Prys die Here. Gerrie is in die hospitaal. Ons seën jou. In Jesus naam. Dankie Here. Dankie, dankie Here. Halleluja. Prys die naam van die Here. Thank you Lord. Dankie Vader in Jesus wonderlike naam. Halleluja. Baie dankie vir al die gebede. Dankie, ek waardeer dit in Jesus naam. Ek sien so 'n mooi ding gebeur hier in ons gemeente. Waar mense so mooi hande vat en saam staan en sterker word in die gees. Ja. En die vyand hou nie daarvan nie. Nee. En maar daar so 'n krag wat vrygestel word meer as ooit tevore. Ja. Deur ons mense. En dit partykeer wil 'n ou sien wat gebeur. Jy wil sien wat jy bid dat daar 'n daadwerklike resultaat dadelik plaasvind. Mm. Maar daar's net so 'n geweldige krag en 'n sterkte wat vrygelaat word. So baie dankie vir elkeen wat saam met ons bid, wat deelneem. Jou betrokkenheid word hoog op prys gestel. Amen. Amen. Okay, dis baie belangrik dat jy deelneem want jy is deel van hierdie liggaam. Yes. Jy kan nie eintlik sê jy is deel van hierdie liggaam, deel van hierdie groot bediening. Mm. Maar jy neem nie deel nie. Ja. Hmm? Onthou nou wat ek laasweek bedien het. Elke deeltjie in die liggaam moet funksioneer. Yes. Prys die Here. Is daar nog gebedsversoeke? Jy's baie welkom. Ons bid vir almal wat werk nodig het. Here, ons vertrou. In die naam van Jesus. You are our provider. Yes. Jehovah Jireh. Dankie Here. Our provider, and you will provide thank you, according to your riches in glory. Amen. Our Father is a good Father. Yes. And He wants the best for all of us. Amen. Father, we pray for financial breakthroughs. Yes. We pray for financial miracles. Amen. Ons bid vir uitkoms. Ons bid, Here, strek die regterhand uit met krag, wonders en tekens. Halleluja. Dankie Here. In Jesus naam. Dankie dat U ook vir ons besigheids mense werk stuur, mense stuur, besigheid stuur in die naam van Jesus Christus. Dankie Here. Halleluja. Dankie daarvoor. Prys die Here. Thank you Lord. Mag die Here al ons mense seën en optel in hierdie tyd. Mag jy vashou aan die beloftes van die Here. Halleluja. Jy gaan net hierdeur. As dit vir jou voel, jy is tans in haai vier oond, die Heer is met jou. Amen. Hy beplan groot dinge vir jou. Yes.
As dit vir jou voel of jy nie water is, water van omstandighede. Mm. Weet net, hy gaan jou deerdra. He's the greatest life saver there is. Amen, amen. Halleluja. Oeh, prijs die Heere. Wat een wonderlijke aand, ek vertrouw jy geniet het. Die Heere is met ons. Ons gaan net sterker ander kant uitkom. Amen. Die Heere seën jou, die Heere help jou. Die Heere is met jou. En weet jy wat, Teresa? Baie keer dan voel een mens nie lekker nie. Ek is so koorsig soos wat ek nou hier sit. Maar weet jy wat? Deur om te gee, deur om te bid, deur om deel te neem, dit behaag die Heer. Amen. En die duivel haat dit. Yes. Want jy sien, jy moet saad in die grond kry heeltyd. Ja. Kom aan. Ja. Partykeer voel jy nie lekker nie, is juist dan wat jy die Heer moet loof en prys. Partykeer voel jy moeg, is juist wanneer jy moet bid. Luister na een woord van wysheid. Halleluja. Hier is ons jaar van oorwinning. Amen. Verseker. En jy weet, ek praat met die Heer in die week, terwijl ek so in die bed lê, ek sê, ja, yes, Heer het vir my gesê, is een jaar van oorwinning. En ek verstaan vandag, hy wil vir ons die see kloof. Want dit voel vir ons so asof die see hier voor ons is. Maar prys die Heer, hy gaan die see kloof. En ons gaan ander kant uitkom en allemaal vertel van die goedheid van die Heer. Die bonatuurlijke wat hy vir ons moontlik maak. Baie belangrik, baie, baie belangrik wat julle moet onthou, is tel julle woorde. Praat lewe, praat genesing, praat voorsiening. Met die woord. Al sien jy dit nie, al voel jy dit nie, praat dit. Want dit wat jy praat, gaan jy kry. Daar is krag in jou woorde. Ja. Dood en lewe is in die mag van die tong. En ons kan dit nie oorbeklemtoon nie. Kies jy die dood of kies jy lewe? Praat lewe. Dis skrif. Dis nie iets wat ek uit die hemel uitpluk nie. Dis woord. Dis Jesus Christus se woorde wat lewendig geword het. Dood en mag, dood en lewe is in die mag van die tong. Onthou dit om in hierdie tye, in tye van waar die vijand jou aanval, lewe te praat. Ja. Baie belangrik dat jou gebed en jou woorde dieselfde sal wees. Jou gebed en jou woorde dieselfde sal wees. Moenie jou omstandighede praat nie. Praat die deurbraak, praat die victory, praat die oorwinning, antwoord. In Jesus naam. Ja, praat die antwoord, oorwinning, en jy moet nie jou probleme met allemaal deel nie, daarom is daar platform anders soos hierdie, waar ons God vertrou vir wonderwerke, waar daar vir jou gebid word, amen. Oeh, prys die Heere, ons praat net lewe. En ons bid oorwinning in Jesus naam. Ons spreek oorwinning in Jesus naam. Amen. Uit oor al ons mense en vrienden. Victory is julle deel. Is our portion. Yes, victory as a family, is our portion. Yes. We are a family. Victory is ours. Amen. Of the spirit, soul and body. Yes, thank you, Lord. Be blessed and be healed. Amen, amen. Hallelujah. In Jesus' naam. En mag jou getuienis groot wees tot eer van die Heer. Yes. Staan vas. Amen. Amen. So ons vat dag vir dag ons oos op Jesus. Ons vertrou die Heere vir groot dinge. Amen. Hou aan om te comment, hou aan om te share. Share het na verskeie groepe toe. Share het na jou familie en vriende toe. Kom aan. En ons vertrou die Heere. Amen. Vir 'n wonderlike week. Yes. Van oorwinning. Yes. Baie, baie dankie dat julle steeds bid, aanhoudend bid vir almal
wat jullie gebede nodig het. Dank je dat jullie voor Pastor Henry ook aanhoudend bid. En baie, baie dank je. Nee, asseblief. Yes, dat jullie hem gedraad in die gebed. Dit maakt die wereldse verschil. Dit maakt al die verschil. So ons sê vir een en elke van jullie baie, baie dankie. Voor allemaal wat geliefdes het, wat ziek is op hierdie stadium, baie sterkte vir julle, ons bid vir julle, ons weet, hulle sal vinnig gezond word, en die getuienis sal groot wees. Amen. In die naam van Jezus. Mag julle allemaal een heerlijke week geniet, en mag julle net ervaar, dat al staan jy dalk diep in die water, of al is jy dalk in die rivier, maar God is met my. Ek sal staan en ek gaan ander kant deurkom. Net sterker. Net sterker. Kom sê saam met my, sê oorwinning. Oorwinning. Is my deel. Is my deel. In Jesus naam. In Jesus naam. Vir my en my familie. Vir my en my familie. Come on, victory. Victory. Is mine. Is mine. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Word and Spirit, we love you, we care about you, and we thank God for you. Yes. And may this coming week be one of your best weeks ever. Amen. Mag die Heere jou baie ryklik seën. Geniet die aand verder. Bye bye allemaal. Bye bye allemaal.